Nou ja, lyk jou situasie onmoontlik vanoggend. Ek gaan vir julle lees uit 2 Konings 6, vers 24 en 25. En daarna het Ben-Hadad, die koning van Aram, sy hele leer versamel en opgetrek in Samaria beleer. En daar was groot hongersnood in Samaria, want die Arameërs het dit beleer, totdat 'n eselkop 80 sikkel silwer en 'n kwart kap duiwemis 5 sikkel silwer werd was. Kan julle dink wat se hongersnood daar moes wees? Die Arameese lê rondom Samaria, 'n magdom van manne. Niemand kan in of uit Samaria uitgaan nie. So die mense binne is vasgekeer saam met die koning en hulle eet tot duiwemis en eselkoppe. Jy sien, ons lees die Bybel net hier en daar. Dit was nog erger, want vroue het hulle kinders begin eet. Kom ek lees vir julle. 2 Konings 6, 28 tot 30. Ons lees hier hoe hopeloos is die situasie. 'n vrou roep uit na die koning, terwyl hy op die muur loop en kyk na die magdom van 'n mag wat hier voor hom lê. En sy sê, help my asseblief. En hy sê vir haar, wat is dit met jou? En sy antwoord, hierdie vrou het vir my gesê, gee my seun dat ons hom kan vandag eet, dan kon ons môre jou seun eet. So het ons dan my seun gekook en hom geëet. Maar die volgende dag het ek vir haar sê, gee jou seun, dat ons hom kan eet, het sy haar seun weggesteek. En die koning, die woorde van die vrou hoor, keer hy sy klere, terwyl hy op die muur loop, en die mense het gesien hoe 'n rou kleur onder sy liggaam wys. Nou kan julle dink hoe moontlik het hierdie situasie vir hierdie mense binne hierdie mure gelyk. Die koning het klaar opgegee. Hy het klaar sy rou kleed onder sy klere aan. Hy het opgegee. Maar Psalm 23 vers 5 sê, U berei 'n tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Ons wag op die Here, maar soms wag hy op ons. Hoekom rek God sekere situasies uit, of dit lyk of hy niks daaraan gaan doen nie? Hoekom het die Here dit toegelaat? Hoekom laat God sekere goed in ons lewens toe? Vir een eenvoudige rede, sodat ek en jy kan besef, ons is totaal afhanklik van God. Mense kan vir jou niks doen nie, hulle kan jou help en dis tydelik, wanneer God ingryp is dit vir ewig. God laat soms hierdie situasies toe, om al die gemors uit jou uit te kry. As ons in situasies bevind, dan ons skree ons baie keer goed wat ons nie moet sê nie, ons doen goed wat ons nie moet doen nie. En ons sê, Here, waar is U? Hoekom? En dan kom hy met sy sagte stem, en hy sê vir jou, my kind, ek het jou lief, ek wil hê jy moet groei in my, ek wil hê jy moet jou afhanklikheid van my erken ten volle, sodat jy weet, daar's nie 'n agterdeur oop nie, daar's niks waaraan jy meer kan vashou nie, net ek. Dis al wat jy oorgebly het. Nie een van ons was al in so 'n situasie soos hierdie mense van Samaria nie. God is altyd besig om te werk behind the scenes. Nie die oomblik wat jy vra nie. Daniël bid 21 dae later kom die antwoord lees. Buitekant hierdie stadsmuur, dis massiewe mure, sit 4 melaatse manne. Hulle mag nie in die stad ingaan nie, want melaats is aansteeklik. So liggaamsdele val af, dis wat melaats is. Vingers val af, hande val af. Dis sewe. Hulle mag nie inkom nie, hulle is onrein, hulle kan nie in die stad inkom nie. Nou moet julle weet, die mense binne in Samaria se situasie lyk onmoontlik. Die 4 melaatses buitekant die muur se situasie is onmoontlik. Want hulle sit buitekant die muur, hulle is nie beskerm deur hulle eie mense nie, hulle is nie beskerm deur die Arameërs nie, hulle sit in die middel van hierdie oorlog. Daar's geen uitweg vir hulle nie.
En een van hulle sê, ons gaan buitendien sterf. 2 Konings 7 vers 4. As ons sê, laat ons in die stad ingaan, aangesien daar nou hoorsnood in die stad is, gaan mense nou nie worry nie. Sal ons daar sterwe? As ons hier bly, gaan ons hier sterwe. Kom dan nou, laat ons oorloop na die laar van die Arameërs. As hulle ons laat lewe, dan sal ons bly lewe. Maak hulle ons dood, maak hulle ons dood. Ons sterf ons buitendien. Hier gaan ons buitendien sterf. Hierdie besluit het nie uit 'n mens uitgekom nie. Dit was God wat reeds besig was om te werk. Maar het die melaatses dit geweet? Nee. Die Here gryp te boor natuurlik en kyk wat gebeur. 2 Konings 7 vers 5. En hulle het klaargemaak in die aandskemering om in die laar van die Arameërs in te gaan. Maar God, toe hulle aan die buitekant van die laar van die Arameërs kom, dis aan die buitekant. Onthou nou net, dit was 'n massiewe klomp manne, né? Dis tente, dis wapens, dis diere, dis kos, dis goud, dis silwer, alles is daar. Toe hulle buite kom, was daar niemand nie. Niemand nie. Die oomblik wat jy jou situasie aan die Here oorgee en jou totale afhanklikheid aan die Here erken, dan begin God al te werk. 2 Konings 6 en 7. Hoekom was daar niemand nie? Want die Here het die leers van die Arameërs 'n gedruis van waans en 'n gedruis van perde, 'n gedruis van 'n groot leermag laat hoor. Daar was nie 'n amen nie. Die Here het hulle dit laat hoor. Sodat die Arameërs die een vir die ander een gesê het, kyk, die koning van Israel en die konings van die Hittite en die konings van die Egiptenaars teen ons gehuur om ons aan te val. Daarom het hulle die skemering klaargemaak, maar hulle tente en perde en esels en die laars soos wat dit was in die steek gelaat en gevlug. Hulle vlug. Want hulle hoor hierdie massiewe klomp leer wat op hulle aanval. Wat doen die 4 melaatses toe? Hulle gaan van een tent na die ander tent. Onthou julle, dit was koningsgoed wat saam met hulle geveg het. Daai tafels was gedek vir niks. Geskryf vir niks, daar was alles. Daar was goud, daar was silwer, daar was klere, daar was kos. En hierdie manne gaan van tent tot tent en hulle eet. En hulle gaan begrawe die klere, want onthou hulle is nog onrein. Totdat hulle rein is, gaan begrawe hulle die klere. Hulle gaan begrawe die goud en die silwer. Nou wil ek eers vir julle 2 Konings 7 vers 8 en 9 lees. Soms dink ek ons sal leer wat hier situasies gaan. En as die Here opdag, dan vergeet ons vir die wat ons gehelp het, né? Kom ons kyk. 2 Konings 7 vers 8 en 9. En toe daardie melaatse manne by die kant van die laar kom, het hulle een tent binne gegaan, geëet en gedrink en daar was silwer en goud klere weggeneem en dit gaan begrawe. Daarna het hulle teruggekom en 'n ander tent binne gegaan, daar het dieselfde weggeneem en dit gaan begrawe. Toe sê hulle die een vir die ander, ons doen nie reg nie. Hier is 'n dag van goeie boodskap. Ons bly stil. As ons vertoef tot die môrelig toe, dan sal ons skuldig staan. Kom dan nou, laat ons gaan in die huis van die koning gaan vertel. Nou, hulle mag nie die stad ingaan nie. So, hulle roep toe na die poortwagter, die hoof van die poortwagters, en sê vir hom, 'n entjie vorentoe kan jy lees, toe die profeet by hom kom en vir die poortwagter sê, weet jy wat, môre gaan julle 80 sikkel silwer vir 'n donkieskop betaal. Ensovoorts. En die Here gaan julle hier uithaal. Toe sê nie eens die Here kan ons hier uithaal nie. Gaan lees maar. Soos die kaptein van die Titanic gesê het, nie eens die Here kan hierdie skip sink nie. Kom ons lees. Toe staan die koning in die nag op. Hy kry hierdie goeie nuus. Alles. Luister, as nie een van hulle in die kamp nie, hoor wat sê die koning. Laat ek julle vertel wat die Arameërs besig is om te doen. Hulle weet dat ons honger ly. Daarom het hulle uit die laar getrek om hulle in die veld weg te steek. As hulle uit die stad uittrek, sê hulle vir hulle self, sal ons hulle lewendig vang en die stad inneem. Die koning glo nie. Hy het oorgegee aan hierdie onmoontlike situasie. En hulle het en hy sê, nee, weet julle wat? Kom ons stuur mense agter hierdie leer aan en kyk, het hulle gevlug of kruip hulle vir ons weg?
En hulle het agter hulle aangegaan tot by die Jordaan en kyk, die hele pad was vol klere en voorwerpe wat die Arameërs in hulle oorhaastige vlug weggegooi het. Kan julle dink hoe die geluid in hierdie Arameërs se ore moes wees dat hulle klere en allerlei goed langs die pad, dit wys ons hulle het baie haastig gemaak het hulle wegkom, so 'n massiewe leer. En die volk het die byt gekry, hierdie 4 manne het gegaan, gesê, luister die ouens, julle kan dit doen. Daar is niemand in die right. Toe voorsien die Here vir hulle nie net kos nie, meer as genoeg. Hy voorsien vir hulle perde, hy voorsien vir hulle wapens, hy voorsien vir hulle klere, hy voorsien vir hulle water, hy gee vir hulle baie meer as wat hulle gedink het, hulle ooit kon hê. Dis die God wat ons dien, 'n God van oorvloed. Nie net in goedere nie, ook in geestelike goedere. Kan jy dink hierdie onmoontlike situasie, hoe dit hulle gees, siel en liggaam afgebreek het? Want ek is baie seker dat die Jode in Samaria geroep het en gebid het tot God. Die Here daag nie altyd op soos wat ek en jy dit wil hê nie, maar opdaag sal hy opdaag. Wat gebeur toe? Hierdie poortwagter, wat toe gesê het, man nie eens die Here kan hierdie ding doen nie. Wat gebeur met hom? Die mense trap hom morsdood in die stadspoort, soos wat hulle hardloop om goed te kry. Jy trap jou eie geloof morsdood, wanneer jy dink dat God sal nie kom nie. Wanneer jy dink, ag, dit help nie meer nie. Dit help jou meer oor hierdie ding te bid nie. Ek bid nou al jare en jare. En ons doen dit aanhoudend. Stem julle saam? Ons doen dit aanhoudend oor en oor en oor. Want ons nie God genoeg vertrou om te weet nie. Of ons maak self planne, of ons maak op mense staat. Wanneer mense jou bless is te vergunning. Dis nie moet nie, dis 'n vergunning. En God gee vir mense daai ding in die hart om ander mense te help. En wie gebruik die Here? 4 manne wat nie lekker ryk nie. Hulle is besig letterlik om op te vrot. Hulle lyk nie mooi nie. Hulle ryk nie mooi nie. Hulle lyk na niemand wat God sou gebruik nie. Want het ons mense nie maar die gewoonte om na mense van buite af te kyk en dan te judge en te dink, daai een sal God gebruik, en daai ene nie, daai ene. Nee, God is nie 'n mens nie. Hy gebruik wie hy wil. Want God kyk vir 'n bereidwillige hart. Dis waarna hy soek, 'n opregte hart. Dis al wat hy vra. Hulle desperaatheid van hierdie 4, daar was niks meer vir hulle oor nie. Hulle desperaatheid het hulle gemaak oorloop na die vyand se kamp toe. Hoe desperaat is jy vanoggend met jou situasie? Hoe desperaat is jy vanoggend dat God hier moet ingryp? Dankie Marie, julle. Hoe desperaat is jy? Onthou, hierdie 4 manne, een het gesê, kom ons stap oor. En hulle het in die aandskemering oorgeslaap. Toe hulle die aandskemering oorstap, toe vlug die Arameërs al. Hulle het al gevlug toe hulle besluit het om te stap. Die oomblik as jy besluit, ek gaan God deel maak van my situasie, daai oomblik begin God werk. Daai selfde oomblik doen hy dit. Die Bybel leer ons baie duidelik, God se hand is nie te kort om te help nie. Jy moet 'n besluit neem. Daai man het die eerste tree gegee en geloop in die rigting van die vyand. God het die res gedoen. Kan ek en jy nie vandag besluit, ons gaan daai eerste tree na die Here toe gee, om hierdie onmoontlike situasie uit ons lewens uit te kry nie? Kan ons dit doen? Wie van julle sit met 'n onmoontlike situasie? Daai wat jy weet, jy nie alleen gaan kan doen nie. Net God gaan.
En as jy nie een het nie, dink aan jou ma, jou boetie, jou sussie, jou vriendin, wie moet so iets sit, want jy kan in die kerk staan vir hulle. Volgende. Ek wil hê, julle kry almal potlode, julle kry almal 'n papier. Skryf jou onmoontlike situasie op daai papier. Moenie worry nie, ek gaan hom nie lees nie. Ons gaan dit hier in die bloed van Jesus sit. Sodat ons weet, ons is covered by the blood of Jesus. Hy gaan dit vir ons doen. Die bloed van Jesus gebruik ons net gewone mounusdruiwesap. Dis net 'n simbool. Skryf daai situasie. 'n Man en 'n vrou moet nie eens mekaar so goed lees nie. Want dit is 'n saak tussen jou en God. Jy gaan jou papier, wanneer ons klaar gebid het, onderste bo kom sit, hier in die bloed van Jesus, ek gaan dit net makliker maak, gaan hom hierso sit, dan gooi jou papier gesigdel, né? Gooi jou papier net so in. Almal geskryf? Right, kom ons staan. Kom ons bid. Vader, in Jesus Christus naam, vergewe my klein geloof. Here, hierdie situasie, wat ek vanoggend voor U bring, is vir my onmoontlik om op te los. Maar dis vir U moontlik. Here, U woord is waarop ek staan. En ek gaan vanoggend op hierdie skrif staan. Ek gaan op Jesaja 62 vers 7 staan. Want U sê, O Jerusalem, ek het wag op jou mure uitgesit, wat gedurig deur die hele dag en die hele nag nie sal swyg nie. O julle, wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie rus nie, en laat hom nie met rus nie, totdat hy my probleem bevestig en U naam maak, tot lof op die aarde. Here, ek glo, dat U dit vir my gaan doen. En hierdie situasie, oorhandig ek nou aan U. Gee my die grace, die mercy en die sterkte om die nooit weer te betwyfel hier omtrent nie. Maar ek gaan U herinner aan hierdie belofte wat ek vandag by U kry. U woord het 7000 beloftes. En ek maak hierdie een myne. Dat U hand is nie te kort om my te help nie. En ek dank U daarvoor. Nou, hoe sê ons vir die Here dankie? Glo jy God gaan dit vandag vir jou doen? As jy nie glo nie, moet hom nie ingooi nie. Want hy gaan dan nie. Want Hebreërs 11 vers 6 sê, slegs geloof behaag God. As jy dit nie glo nie, don't waste your time, moet dit nie kom ingooi nie. Don't worry, it's not going to happen there. Net as jy glo, God sê, ek sal julle 1 miljoen keer dit lees. Jesaja 55, my woord sal nie leeg na my terug te keer nie. God is nie 'n mens dat hy kan lieg nie. Jy moet vandag hier uitstap en weet, dat jy weet, God het hierdie situasie klaar gedoen. Klaar, dis klaar. Jy kyk nie weer terug op hy situasie nie, jy verwys nie weer na hom nie, behalwe as jy God in die binnekamer is. Dan sê jy vir God, Here, ek herinner U aan hierdie belofte. U het gesê, moet U nie laat rus nie. Ek herinner U aan hierdie belofte, dat U gesê, die arm is nie te kort om my te help nie. Laat God word in jou lewe, op 'n ander manier. Sien ons met die Bybel lees, dit wat hy hier sê, dis nie verhaaltjies in die Bybel nie, dis gebeurtenisse.
Dis gebeurtenis wat God wil sê, my kind, hierdie gebeurtenis wil ek hê jy moet bestudeer. Jy mag vandag melaats voel in jou huwelik, jy mag melaats voel in verhoudinge, jy mag melaats voel in jou finansies, jy mag melaats voel in jou geestelike groei met God, jy mag heeltemal melaats voel. Dis okay. Die Here sê ek het 'n melaatse gebruik. Ek het nie die koning gebruik nie. Ek het nie die hoofpoortwag gebruik nie. Ek het die melaatse ou gebruik, want hy was bereid om my eerste tree te gee. Is jy bereid om my tree te gee? Dan vra ek dat julle van hierdie kant af kom, Babie, gooi in asseblief. Here, ons sit elke versoek vandag onder die kosbare bloed van Jesus Christus. Ons is beskerm. Die arm is te kort om te help, Here. Elke nuwe versoek vandag wat hier ingegaan het, is voor die aangesig van God. En U sal vir ons doen soos wat U beloof het. Here, want U bloed het gevloei vir ons almal. Vir elkeen van ons wat hier is. Ons maak elke persoon, elke situasie wat ons hier net toe in die kosbare bloed van Jesus Christus. Elke situasie. Ons dank U vir die bloed van Jesus, want lewe is in die bloed. Lewe is in die bloed. En die enigste, ewige lewe is in die bloed van Jesus Christus. Wat ek en jy kan staan maak. En ons glo God, en ons vat dit vandag. En ons sê, Here Jesus, dankie dat U bereid was om dit vir my te doen. Ons gaan daai laat staan vir 40 dae. En nie kom by sê, welkom om elke Sondag te gaan check of ek beter het. Dit gaan in die kombuis staan, op die blad daar, vir 40 dae gaan dit daar staan. Om my en jou te herinner dat God werk. Na 40 dae sal ons dit uitgooi. Dat ons kan elke keer, en ek sal daarvan hou, as jy Sondag inkom en net kombuis toe loop en kyk. Miskien net jou hand daar te sê dankie Here, dankie. Soos jy inkom loop, gaan sê net dankie Here. Of ons kan hom hier neersit ook, dan kan jy net sê dankie Here. Jy sien, dit leer jou om geloof te bou. Ons vergeet die klein miracles. Vir ons is dit 'n trei, is ons nou maar 'n gewone klein ding. Vir hom is dit 'n massiewe ding. Ons moet nooit by daai plek kom dat jou hart so hard raak, dat jy vergeet, hier's mense daar buitekant. Om van 'n Byl self is 11 windplakkerskampe. 11. As jy nie meer iets gebruik of iets in nie, asseblief, bring dit vir my. Ons versprei dit tot by Moegesikkel in Pretoria. My skoonsussie bly daar, sy kom haal by my en ons laat dit so toe gaan. Hier is soveel mense wat swaar kry. Moenie selfsugtig raak nie. Hierdie melaatses kon gesê, weet jy wat? Ons kon nie in die dorp inkom nie, hulle het nie oor ons gewaar nie, ons kan nie by die stadspoorte nie. Hoekom gaan ons nou al hierdie goed met hulle share? Maar hulle het nie. Onmiddellik het hulle besef. Maar hoor jy, ons doen nie reg nie. Kom ons sê vir die koning. In my gedagtes kan ek net dink, God het seker gesê, ek wil hulle dadelik genees. Aangesien hulle toegelaat het dat ek hulle moet gebruik, hulle toegelaat om in geloof te staan, en hulle het niks vir hulle self gehou nie. Hulle wou, want hulle het van tent tot tent gegaan begrawe, die goud en dit, en toe sê hulle, nee, ons doen nie nou reg nie. Moet nooit vergeet, dat jy is dalk die enigste Bybel wat daai ou op die straat gaan lees. Deur jou goedheid wat jy aan hom bewys. Dat hy sal sê, dan moet 'n God wees wat kyk hier. Moenie net president Hypercheckers, wherever jy gaan koop groceries nie. Terwyl jy daar is, bid vir die wat nie kan nie. Doen iets. Gee daai tree sodat God kan werk.
gee God iets om te seën. En as mense gee iets, dan dink almal aan geld. Geld is die laaste van die dinge. Iemand wat kanker het nie geld nodig nie. Hy het verstaan, liefde, ondersteuning nodig. Regtig, dames, jou matriekrok gaan nie weer vir jou pas nie. Jy kan maar regtig die kas uithaal nou uitgooi. Ons wil ons almal 'n size 10 wees. Soos jy ouer word, gaan jy agterkom, dis 'n droom. Hoe sê my kinders, maak so. Hou vas aan daai droom. As jy ekstra komberse, klere, handskoene, skoene, wat ook al het, bring dit vir my en ek sal sorg dat dit uitkom by die plekke waar dit moet uitkom. Daar's soveel mense wat suffer. Dat ons nie selfsugtig wees, dat ons stimulasies maak en sê, Here, en moet asseblief nie vir my stikkende goed en vuil goed bring nie. Moenie vir my stikkende vuil goed bring nie. Wat jy saai, sal jy maai. Jy wil nie stikkende vuil goed hê van mense nie. En ek het voor die Hemelse Vader nie daai tyd om te was nie. Ek het nie. Ons loof die Here. Is julle opgewonde wat God vandag vir jou gaan doen? Die oomblik toe jy besluit dat jy kom gooi dit oor, is die oomblik wat God vir die engele gesê het, go do. Gaan doen wat ek julle sê. Daai een het geloof, daai een het geloof, daai een het geloof. Hulle kom eerste, die ander kom nog by. Gaan doen wat ek vir jou gesê het om te doen. Want angels are ministers to the saints, hulle minister to the saints. Hulle moet goed kom doen wat God hulle sê om te doen. En ek is baie opgewonde. Myne gaan overtime werk. Want ek weet hulle werk. Ek weet hulle werk. Is julle bereid om vandag te sê, Here, hierdie is die beste dag van die jaar ooit. Gaan skryf dit iewers in jou dagboek, proclaim dit, sê dit, dank die Here, want jy moet weet, Satan gaan probeer. Hy hou nie van wat ons vandag gedoen het nie, en toe gebruik ons nog die bloed van Jesus ook. Hy haat die bloed, want is al wat hy nie kan beklei nie, is die bloed. En wanneer 'n situasie opduik, dan sê ek, rebuke jou Satan. Hier is nie ek nie, dis nie die Here nie, dis jy. Ek rebuke jou, vat jou goed en gaan. Jakobus 4:7 sê, onderwerp my aan God, ek het dit gedoen hierdie Sondag. Ek sal jou weerstaan, jy sal van my wegvlug. Ek vra jou en ek gee jou 'n opdrag. Geen sergeant in die army vra vir die troep, sal jy asseblief op aandag staan nie. Hy sê vir ons, staan op aandag. Loof die Here vir wat vandag gebeur het. Jy kan nie met jou fisiese oë sien nie, maar jy sal op die einde met jou fisiese oë sien. Nou moet jy staat maak op jou geestelike oë en ore, om te sien en te hoor wat God doen. Psalm 119 vers 68 sê, God is goed en hy doen goed. Nee, hy sit goed nie, hy doen. God is klaar besig om te werk aan ons omstandighede. Loof die Here daarvoor. Soos dat julle voel op julle harte lê, julle tiendes en offerande, julle kan dit kom ingooi, en mag julle 'n geseënde week hê. Johan gaan vir ons ietsie speel dat jy kan hoor. Jy is vry om huis toe te gaan, die Here te gaan dien met alles in jou. Maar stop net so 'n bietjie by die huis, voordat jy instap, en sê, loof U vir my wonderwerk. Gaan geniet julle middag.